Oupa het gesê 'n probleem is daar vir jou om op te los. 'n Mens hardloop nie dadelik na 'n winkel toe as jou boorstuk het nie. Alles is elektronies. Kyk eers, los eers jou eie probleem op. En as mens werk het, En wat hy ander, o ja, en as jy nou 'n werkie gedoen het, jy moet onthou dis jy wat die fout die eerste raak sien. Maak daai skerp rande so bietjie rond. Niemand gaan ooit sien dis nie heeltemal so, was nie heeltemal so skerp nie. En 'n mens loop nie te koop met die tekorte aan jou werk nie. Want as jy wat dit eerste raak sien, die ander sien dit waarskynlik nooit nie. So en hy het ook gesê, dis nie hoe goed jy kan bou nie, so goed jy kan wegsteek. Ja, dis presies, dis soos daai ene wat ek gesê het, as die werk nie perfek is nie, ander gaan dit nie sien nie. Jy moet net 'n meester wees in die kamouflering om dit weg te steek. En wat van as daar 'n groot taak so jy moet doen, vorentoe en agtertoe kyk? O, daai ene van die vorentoe agtertoe kyk. Ja, oupa het gesê as jy begin met 'n werk, moenie vorentoe kyk nie. Kyk af, doen die werk, gaan aan. Nou as jy ruk gewerk het, dan kyk jy terug. Dan sien jy, heng, maar ek het 'n lekker spulletjie gedoen. Dan kan jy later vorentoe kyk en sien jy is net 'n bietjie om te doen.